reeks en ons het laatste week begin om te sê ons moet rigting hê, rigting bepaal waartoe ek gaan. En ons het gepraat oor om rigting te gaan, om te kan gaan moet ek gefokus wees. En ons het uitgekom by Jesus Christus wat ons fokus moet wees. Maar vandag wil ek met jou praat oor rigting dat Jesus ons nooi om 'n passie vir mense te hê. Nou ek gaan aanleiding met dit ook gesels oor 'n video wat ek gesien het die afgelope week waar iemand mense ge-share het van iemand wat gepraat het oor wat hy dink wat passie vir mense is en dit daar vir my neerkom op. Jy weet ek is beter as jy en as jy nie dit doen nie dan jy weet daar diepe van die fik. Jy weet wat jy net die Bybel is so voor. Niemand so baar van my Bybel te Ai mense. Dit is dit. Dop. Maar gelees hierdie gedeelte by die huis 2 Korintiërs 4:5-7 en ons gaan vandag lees en ek lees hier in die message uit vir jou. Every detail works to your advantage and to God's glory. More and more grace, more and more people, more and more grace. Ek wil begin vandag en ons is nie so baie vandag hier so. Ons gaan die eerlikheid speletjie speel vir. So daar. Wie is eerlik vandag? As 'n mens praat van evangelisasie om iemand te bereik. Wie van julle nou hier kom met vol skuldig omdat jy dit nie doen. Ek ook. Glo dit ook nie, ek ook. Nou, hierdie persoon kom en sê, as jy nie evangelisasie doen nie, dan is jou kerk in 'n toestand en jy moet nie eens jou geld vir die kerk gee nie. Dis wat die persoon sê. En ek dink toe by myself maar, ek is nie 'n ekstrovert nie. Ek kan nie net oploop na iemand toe sê, hey, ken jy die Here nie? Ek is nie so mens nie. So gaan God nou my straf omdat ek nie 'n groot bek het nie. Nee. Dis hoekom daar sulke mense is en daai persoon wat dit geplaag het is 'n groot bek mens. En God gebruik hom daarvoor. Maar hy kan nie my veroordeel omdat ek nie soos hy is. So ek gaan vandag 'n bietjie net bietjie gesels oor hoe doen mense hulle evangelisasie? Want jy weet die idee om by iemand te kom en vir hom aan die bos te gryp en vir hom te sê hy stap nie. Ken jy die Here of? Verstaan? En dan moet jy sondags gebed. Ons dit werk nie altyd so. Want die samelewing het ook van so aard geraak. Jy weet op 'n paar jaar terug in hierdie gemeentetjie, nog voor dit toe ons nou afgestig het, ons nog 8 was en so. Het ons gestap met die deure en ons het geklop. Toe kon jy dit nog doen. Vandag as jy dit doen dat hulle hulle wapens op jou en sê hey, maak dit nie weg kom. Of is dit jou was? Ja. Dit werk net nie meer so nie. Vandag kan jy nie net meer op 'n stuk tamatieboks op plek staan gaan staan en koeietjie wat niemand gaan na jou luister. Maar nog steeds is die opdrag daar wat God vir ons gee, Matteus 28:10, gaan die Here maak disipels van al die nasies. Dis 'n opdrag wat God aan ons gegee het. Dis nog steeds daar. Hoe doen ons mense? En jy sien dit ons vandag na gaan kyk. Hoe kan ek nog steeds 'n lewendige getuie van God wees sodat dit saak maak? Want dit is die rigting waarna toe God ons stuur. As ons in die koninkryk van God is, is dit die rigting om te gaan. Maar nie almal van ons het die abilities en die gawes om dieselfde ding te doen as iemand anders doen nie.
hy wil ons gebruik, maar ons moet beskikbaar wees. Maar die probleem is nou is ek nie 'n groot bed nie, jy weet. Nou gaan sit ek maar en dink, nou maar 'n bietjie gesels. Ek kan nie, Here. Maar maak ons soos Moses doen. Here, ek kan ek hakkel. Hakkel het jy maar, Here, ek hakkel. Net so dat ek kan, Here, sê okay, jy is okay. Gaan ons maar aan. Maar God wil ons gebruik, want ons volle potensiaal is binne in ons geskep sodat ons die koninkryk van God sal uitleef. Dis hoekom jy hier is. Want jy het ook al my gehoor, ons is geskape en ek het my huis toe ons gestap het. Te paad ons daaroor. Of was dit veiligste stap? Ek kan ook nou nie opkom. Maar een van die twee stappe is. Hoe die samelewing ons so dwing om enkel te wees en dat ons nie meer tyd het. Want ons praat oor bure, daar's nou bure daai tyd. Ons praat ook van families daai tyd hoe mense bymekaar gekom het by 'n sekere ontmoeting soos Kersfeeste en almal gekyk. Met dit toe word nie meer so gedoen. Mense het nie meer die tyd nie, mense het nie meer die geld nie, mense het nie meer lus nie. Want meeste van die mense wat ek Christus loop, toe sê ou vir my, "Hey, ek ken jou." Ek sê, ja, jou gesig lyk bekend. Okay. Ek sê, okay. Jou gesig lyk ook, maar waar? Seker by 'n kerk. Sê ek sê, okay. Gelukkig het ek nou nie allerlei dinge gedoen daar so kwart dat ek gesê het. Dit is grappig. En hy sê, okay, by die gemeente op die hoofs. Okay, dis waar ons mekaar ontmoet het. Ek was mos die jeug leier, jeug pastoor daar gewees, met sy kind. Okay. En ek het eers gepraat oor hoe ons as sosiale wesens eintlik moet nog geconnected wees aan mekaar, wat ons het mekaar nodig. Ons het nodig dat iemand belangstel in my. Ons het nodig dat iemand vir my sorg. Ons het nodig om vir iemand te sê maar jy's okay. Maar ons doen dit nie, want die Heer, die duiwel, sy hele plan is dat ons sal uitgetrek word om enkeling te wees sodat ons nie meer die evangelie sal verkondig nie, want ons is nie meer connected nie. En hoe meer ons disconnected is, hoe meer is dit waar ek die boodskap gehad het. Hoe meer dis presisie vraag ons, hoe meer angstig raak ons, want ons is besig om ons eie storie te wil fight. En daar's nie meer mense vir ondersteuning om te Maar die Here nooi ons. Dis baie nodig om die evangelie te doen. Want hoe doen ons dit? Stap 1. Bid vir mense. As jy nie die moed het om met mense te gaan praat nie, bid vir hulle. Bid dat God daar, hoeveel stories het ek nie al gehoor van mense wat tot bekeering gekom het, dan sê hulle, ek het gehoor hoe my ma vir my gebid het. En dit het gemaak dat ek my hart aan die Here gegee het. Ek het gehoor hoe my ouma vir elkeen, daar's lank na hulle, ouma Annie. Was hoe oud was sy toe sy 93. Maar ek het al geken toe sy begin in die 90 was. Hoe daai tannie nou gaan kuier het daarso. So oud soos wat sy was, nie meer maakbaar nie. Maar daar was niks verkeerd met haar verstand nie. En elke liewe kind en kleinkind op die naam genoem het en gebid. Terwyl ek was, moenie maak nie saak of jy help kry nie, as dit gebedtyd vir daai tannie was dit gebedtyd. Jy het haar gehoor. Maar bid vir iemand. Bid dat God 'n geleentheid sal skep in daai persoon se lewe sodat daai persoon by die Here sal kom. As jy nie die moed het om te praat nie, maar moenie iemand anders te veroordeel omdat hy nie wil praat nie. Want ons almal het nie ekstrovertiese persoon. Maar ons almal het 'n werk. En as jy nie kan praat met iemand, gebid vir daardie persoon. Bid dat iemand sal stuur wat kan praat om hom by die Here te bring. So gebed is belangrik. Die vraag is, wanneer laas het jy vir iemand gebid? Of as jy bid, dan bid jy net, "Here, help my, Here, doen vir my, Here, ek." Ja, dis
ek is dan moeg vir my by jou rooi bakkie wat daar buite staan. Ek wil nou 'n rooi Ferrari-tjie hê. Dan het ek kamer wat ek. Maar dis ons punt. Wanneer laas het jy die fokus van jouself af gebring en dan iemand anders in te gefokus oor jy gebeur? Sien jy, dis nie meer. Wat het jou al agterkom? Sodra jy begin fokus op ander mense, sodra jy begin ander mense seën, dan begin God jou sien. Dan begin God na jou kyk. Maar omdat ons so dink, want dit is nie eens daai ding van ek is enkel en gefokus net op myself. En omdat ek gefokus op myself isoleer het myself. Ons het nou vanoggend gepraat. Sê vanoggend gesê op wat jy gesê van my persoon met jou help en in die ongeluk wat jy gesien het. Korrek. Toe ek aan die NSHI was, was daar mense wat saam met my paramedics was. En jy wat net die verkeer wat sy gesê het. En baie van die mense wat dokters en goed is nie gehelp nie. Omdat hulle bang was as hulle help of wat hulle gedagval vir dit gebeur. Want ons praat toe dan hoekom met kwessie hoekom help mense? Wat het die samelewing in susie geraak dat ek net myself dink en omdat ek myself dink en iets fout gaan met my lewe omdat jy my wil help nou dagval uit jou. Ek's nie dankbaar nie. In die NSRI het dit ook so gebeur. Omdat ek onder die Isabel van die NSRI was, kon ek iemand help in elk geval iemand het my dagval die NSRI. Siek samelewing. Dit is ons so en maar wanneer ons by God se saak kom, wanneer God ons nooi, dan begin die fokus van myself al weg om iemand anders te beteken. Om iemand anders te op te tel. Dan in die tweede punt. Hoe ek 'n evangelis kan wees, sekere omgewing waar Jesus deur jou ons almal is al van braai. Ons kan dalk nie tog ons na iemand toe loop en vir hom iets sê nie, maar jy kan ook braai vir 'n braai. Iemand wat jy dalk ken. Dis jou omgewing. Dis waar jy gemaklik voel. En jy hoef nie net dan rugby te praat nie. Jy kan vir hom vertel van iets wat God in jou lewe gedoen het. Maar die probleem is hierop. En dis iets wat ek die laaste tyd baie met my ma voor sy gesterf het gepraat het. Ons het in 'n omgewing in kerk groot geword van dat as ons praat van heiligheid. En ek het gestaan op as 'n baie mooi ding daaroor gelees. Maar as ons dink aan heiligheid in kerkterm, dan dink ons ek is beter as jy. Want ek doen nie die sonde as jy nie. En daarom kan ek vir jou sê wat ek dink. En ek het my ma gesê, "Ma, omdat iemand nie dieselfde sonde doen as jy nie of hy lyk soos 'n wat ook al nie, beteken nie daai is sleg as jy nie. Dit beteken dat God het ons die opdrag gegee. Hy het ons die opdrag gegee om mense reg te preek. Hoekom? By the way, vanuit my dadelik sê. Hy het nie ons opdrag gegee om mense reg te preek nie. Hy het ons opdrag gegee om mense lief te hê. Want ons wen nie mense om hulle af te breek en vir hulle te sê hoe sleg hulle is nie. Ons wen mense om vir hulle te wys hoe groot God se liefde is vir hulle. En daarom moet ek omgewing sê waar mense geliefd kan voel. Maar dit help ook ek skep 'n omgewing waar ek vir mense moet wys maar en hierse kom jy dink maar my lewe wys nie Jesus Christus nie. Dis die probleem. Baie keer kom hier 'n groot mond mense en hulle wil almal regpreek maar hulle lewe, hulle vrugte pas nie by wie hulle is nie. So dit help nie jy hierdie groot mond en jy wil vir almal vertel hoe groot God is en hoe sleg hulle is en jou lewe getuig nie van Christus nie. My lewe met heel Jesus Christus weerspieël en dis wat iemand skryf oor heiligheid gister op Facebook. Hy sê heiligheid is 'n ability
dat die balans van Jesus Christus in my lewe sigbaar sal wees teen my ander mense. Is dit nie mooi nie? Heiligheid is om so te leef dat die balans van Jesus Christus in my lewe sal weerspieël na ander mense. En dis hoe ons moet leef. Dis hoe ons omgewing sê. Want dis kom dan daardie persoon wat voel hy is niks werd, daardie persoon wat voel was nie meer hoop vir hom. Wanneer hy dan in jou teenwoordigheid kom, ervaar hy nie net wie jy is, ek wat self gesê het, maar ervaar Christus, wat deel is van jou lewe. En so ontmoet hy dan Christus. En jy maak hom lus om deel te wil wees van Christus en van die wereld. Die probleem is, dit wat die wereld sien. Ek sien hoe leef julle Christene. En julle is nie beter as ons nie. Hoekom moet ek myself verander soos julle? Wat is die verskil? Die verskil is, ons allemaal maak foute. Ons allemaal het sonde. Bybel sê, een van ons sonde is sonde. Jy weet, vir alles een tekstje voor my in jou, jy weet, jylle ken al die story. Nie allemaal. En dan moet ek kom een van jylle voorbij, en moet sê, hallo, en sê, hallo, wat is my? Nee, maar ek weet nie. Ons doen sonde. Wat maak my beter as iemand anders? Die genade van Jesus Christus. Dit is wat ek moet leef vir ander mense. Nie dat ek een stel reels, want jy sien, ons het groot geword in die kerk met een stel reels. Ons het hierdie leefwijse gevolg in die wereld, ek wil dit in andere stieke sê, toe kom jy in die kerk en hulle sê, jy moet so en so en so en so en so leef, jy mag nie dit en dit en so doen nie, maar jy voel jy vry nie. En Jesus kom, en hy sê, dit het my afgelopen tyd baie geplaag. En ek het dit al vir jou gesê, Jesus het gekom en hy sê, ek het gekom om jylle vry te maak. Maar dan kom jy in die kerk en dan voel jy gebind door al die leels en al die goeders en dan denk jy by jouself maar, nee man, ek is nie vry nie. Terwyl Jesus ons moet vry maak. En dis die probleem. Sonde verander, om bekeer te kom, is nie net van die een stel reels na ander stel reels te verander. Om tot bekeer te kom, is by Jesus Christus uit te kom, die reel leef wat sê, en nie die reels wat jy leef nie. Hoor het mooi. Want jy self hou nie by die reels nie. Sê ek of vandag vir jou nooit, ek is klaar. Dat jy een impak moet gaan maak, waar in jou sonde lewe. Jy hoef nie een evangelist met een megafoon te wees nie. Jy moet net iemand wees wat die liefde van Christus in jou omgeving versprei. En skep die omgeving waar jy gemakkelijker voel om iemand te nooi om by Christus uit te kom. Is die rigtingbane te God ons maak. Dis die een van die belangrijkste opdrachte wat God vir ons gegeven is. Ek wil jou nooit om so die lewe doen. Want daarin ontdek jy, hoor nou mooi, want ons is bezig met jou, daarin ontdek jy wie jy is, daarin ontdek jy wat toe jou pad is, daarin ontdek jy dat die lewe sin komt. My mense kom en dan sit hulle by jou en dan sê hulle maar, hoe kom het, gaan ek nergens nie. Hoe kom gebeur dinge? Ga soek die dinge. En dit sal vir gebeur. Jylle, baie dankie dat jy geleentheid gee om jy die liefde van Christus uit te leef. Dankie dat jy ons nooi om eers deel te word daarvan so dat ons kan verstaan hoe dit is. En jy help ons dat om evangeliste te wees, so dat Christus een koninkrijk uitgebreid kan word, na een wereld wat siek en
bid Here dat U ons sal oproep en dat ons bereidwillig sal wees om instrumente in U hand te wees. Ons sê vir baie dankie.